Welkom op hierdie Saterdag met die oordenking. Ons het vandag nie 'n video vir jou nie. Miskien het jy die week bietjie gemis en dink wat se video, maar hierdie hele week het ons nog met behulp van the Bible Project het ons video's oor die verskillende style, die literatuur, die storie van die Bybel, wat die Bybel is. Ons bietjie gekyk na wat die Bybel is. 'n 4 weke reeks wat ons gaan doen om net weer te besef ons het soveel krag in ons hande. Fisies en natuurlik geestelik ook en ons kan soveel dinge doen en soveel mense help. En reg deur die Bybel kan ons gaan en daar kan dinge uit ons lewe vir ons hier verduidelik word. Dit is vir my net so wonderlik hoe 'n teksvers wat ek of nog nooit raak gelees het nie, of ek het hom al gelees maar het niks beteken nie, dan lees jy hom ewe skielik in omstandighede raak en dit is asof dit so uitspring uit jou en dit is asof jy God se stem so duidelik hoor. En die groot ding is, ons dit wat ons lees, moet ons begin toepas. Dit wat ons hoor, moet ons by die Here sê, Here, hoor ek reg? Is dit wat ek hoor of interpreteer ek dit self? En partykeer hoef ons nie te interpreteer nie. Partykeer en die meeste tyd moet ons net bid en sê, Heilige Gees, maak hier dit vir my bekend. Mark Twain sê hierdie en dit is vir my so goed. Hy sê, most people are bothered by those passages of scripture they do not understand. But the passages that bother me are those I do understand. En dit is so waar. Ons wil baie keer in 'n geveg en debat betrokke raak oor, ja, maar die teksvers sê dit, hanteer 'n dwaas soos 'n dwaas, anders gaan hy dink jy is slim, of moenie 'n dwaas soos 'n dwaas antwoord nie, anders trek hy jou af, en dan dink jy, maar wat beteken dit? Ons het soveel ander tekste, waar die Here so hard en duidelik met ons praat, en ons kies partykeer om dit te vermy. Wil jy nie weet, hier is sy stem, wat vasgevang is deur mense, en hoe die wyshede net aanhou rol, duisende jare later, het ek en jy waarhede wat my en jou kan help om vandagse besluite, vandagse omstandighede te kan hanteer. Daar is nie 'n boek soos hierdie in die wêreld nie. Hierdie Bybel is nog steeds die boek wat die meeste verkoop reg deur die wêreld. Daar is nog nie 'n boek geskryf wat meer verkoop het as die Bybel nie. Dit wys jou, daar is soveel krag aan en mag jy sommer net 'n nuwe liefde ontdek en tyd spandeer hierin. Notas maak, weer daardeur lees en miskien weer nuwe gehede ontdek. Mag jy tyd so saam spandeer. Kom ons bid saam. En dan los ek jou, dat jy vandag miskien teruggaan na die teksverse wat vir jou iets beteken het, of een gedeelte waar jy gewonder het, en dan gaan lees jy dit. Vader, dankie, soveel keer hierdie week al het ek net gesê dankie, dankie vir die woord, dankie dat ons toegang het tot hierdie Bybel, toegang tot die stories, stories wat ons hoop gee, stories wat ons raad gee, stories wat vir ons wys, maar jy is nou daardie man, jy het tree verkeerd op, of jy is daardie vrou, moet nie so wees nie, want Jesus het klaar die prys betaal. Keer op keer. Kom hierdie woorde van u en dit is asof ons dit hoorbaar hoor wanneer ons dit lees. Mag ons meer tyd in die skrif spandeer, meer tyd in gebed spandeer en so duideliker die stem hoor. Ek dank u vir u voor, dank u dat dit behoue geblei het vir ons. Dank u dat mans en vrouens hulle lewens gegee het fisies, sodat ons hierdie geskrifte vandag kan lees. Ek bid dit in Jesus naam. Amen. Geseënde naweek en onthou ons dienste, gaan nog aan soos normaal en nou is aan die maskers nie en daar kan nog meer mense kom. So kom, geniet dit saam met ons om saam met gelowiges hierdie boek oop te maak en saam te hoor wat God vir ons wil sê. Tot ziens, lekker naweek.